Ons het 2 weke terug eintlik al begin met hierdie reeks toe ons gevra het, "Gaan jy 'n April gevoel wees?" Né? Nee, daai daai gedagte van glo jy kinderlik Jesus het uit die dood uit opgestaan. So, glo jy in die krag van die opgestaande Jesus dat niks vir God onmoontlik is nie, dat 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 God vir ons dieselfde lewe gee wat hy Jesus gee. En laat daai krag in jou en my lewe. Dit het ons aangegaan en gevra het die kerk nog die krag? Ons het gekyk in die laaste dae, sal baie mense uiterlik lyk soos kerkmense, maar het hulle innerlik die krag in? En, en ek het daai vraag persoonlik gemaak. Het ek as predikant, het het ouderlinge, het het gewone ouers, volgelinge van Jesus, het ons nog die krag? Ons het verder gaan en gesê, wat is krag? En krag het ons in twee kategorieë gaan plaas. Ons het sê daar's iets soos karakterkrag, heilige krag. Die manier hoe ek en jy leef elke dag. Ons moet krag hê in ons karakter. Met ander woorde, selfbeiersing, die vrug van die gees, liefde, blydskap, positiwiteit. Ons moet iets van die krag hê in hoe ons leef. Ons jaas ons ja, ons nee is ons nee. Ons is volgelinge van Jesus. Volgende week gaan ons meer daarna kyk, maar die tweede teken van krag was wonderwerkende krag, die krag van die Heilige Gees se gawes binne in ons. Um daar daar's baie skrifte, beloftes dat ek en jy die krag moet hê. Kom kom ek gee vir jou een van hulle en hy's nog 'n hele 'n bold ene. Jesus by sy hemelvaart. Uh Matteus of ekskuus Markus 16:17. By sy hemelvaart sê hy hierdie woord. Hy sê hierdie is die wonderteken wat wie sal beleef wat glo. Hulle sal duiwels in my naam uitdryf en hulle sal 'n nuwe tale praat. Hulle sal slange ongedeerd ongedeerd kan hanteer en as hulle iets giftigs drink, sal dit hulle nie affekteer nie. Hulle sal siekes die hande oplê en hulle sal gesond word. Nou, Dit was baie sukker skrifte. Ek dink aan Lukas wat Jesus sê ek het die vyand, die Satan, soos 'n weerligstraal, bliksemstraal uit die hemel uit sien val en dan gaan hy aan en sê hy julle sal op slange en skarpe yene trap en niks wat die vyand aan julle kan doen sal julle enigins seermaak nie. Julle het krag oor die mag van die bose. En so gaan ons aanhou. Daar is krag en die vraag is het ek en jy daai krag? Ek dink aan Jakobus 5. Ek het hom ook hier eens neergeskryf. Jakobus 5 sê: "Is daar iemand wat siek is onder julle, dan moet jy die ouderlinge van die gemeente laat kom. Nadat die ouderlinge die sieke met olie gesalf het, in die naam van die Here gesalf het, moet hulle vir hom bid, en die gelowiges se gebed sal die siek mens gesond laat word. Die Here sal hom laat opstaan, en watter sondes die sieke ook al gedoen het, dit sal hom vergewe word." Kan jy onthou toe Jesus op aarde was? Een van die groot kentekens was wat? Die krag van sy bediening. Hy het brood vermeerder, hy het op water geloop, hy het selfs dooies opgewek. En die vraag is, het die kerk vandag nog die krag? Nou, toe Jesus opvaar hemel toe, 10 dae later, toe word die Heilige Gees uitgestort. Ons praat van Pinksterdag. Ons gaan dit natuurlik ook herdenk en daaroor praat, maar op Pinksterdag het die gawes van die Heilige Gees na mense toe gekom. Efesiërs sê hy hierdie woord, hy sê hy't uit hy van die hemel af neergedaal onder toe hy teruggevaar op hemel toe en hy't gevangenes saam met hom geneem terwyl hy geskenke aan die mense uitgedeel het. Daai is daai's iets van oorlogstaal. As jy die Ou Testament ken, dan het 'n koning teruggekom van die oorlog af en agter hom was 'n koets, 'n koets, 'n koets vol goud en kleure en skape en beeste en alles wat hy by die vye hand gevat het. En dan deel hy dit vir sy volgelinge, sy land, sy sy mense uit. Die Jesus sê toe hy opvaar hemel toe en hulle die Heilige Gees uitgedeel het, het hy geskenke aan die mense gegee. Wat is hierdie geskenke? Gawes van die Heilige Gees. Nou, wat is 'n gawe? 'n Gawe is 'n Heilige Gees vermoë, 'n bonatuurlike vermoë om gewone ordinary dinge te doen in 'n bonatuurlike wyse. Met ander woorde Ons al kerkraad bymekaar sit en hulle beplan die toekoms van hulle kerk. Ge gee die Here deur die Heilige Gees die gawe van wysheid en kennis en goeie bestuursplanne sodat die kerk finansiëel vorentoe kan gaan, sodat die kerk beplan vir haar armoede, sodat die kerk kan beplan vir heropbouing, sodat die kerk kan beplan hoe gaan ons sendingwerk doen, hoe gaan ons evangelisasiewerk doen? Daar's 'n inspraak van die Heilige Gees wat bo-natuurlike wysheid gee sodat die kerk groei. Dis gawes. Gawes is profetiese woorde. Profetiese woorde wat waarhede oor Jesus aan die mensdom bekend maak. Profetiese woorde van wat in die toekoms gaan kom. Profetiese woorde oor wie jy is in Christus. Is daai kragtig in die kerk. Dit so kan ek aanhou. Die gawes is om te preek dat mense tot bekering kom is om so te preek dat mense geloof kry in die opgestaande Jesus se krag. Dis dis die krag van die Heilige Gees. Gawes is om jou hand op siekes te lê, duiwels uit te dryf en aanhou en aanhou. Nou hier's die vraag. Het die kerk nog die krag? En daar's baie redenasies hieroor. Ja, ek dink dit hang van gemeente tot gemeente af. Van hang van volgeling tot volgeling af. Daar's volgelinge wat dit glo en daar's volgelinge wat net nie hom gee nie tot 'n dikrisis streef. Dankie julle vinnig op totdat daar gebid moet word. Dankie ons vinnig op. Maar hier is die vraag, het die kerk nog die krag? Het jy nog die krag? Het ek nog die krag? En en hoe evalueer ek dit? En hoe soek ek dit? En hoe begeer ek dit? En wil ek dit deel van my lewe hê? Um een van die goed wat ek hieroor gelees het, baie interessant, is 'n geskryfde stuk wat gaan er is die krag nog vir vandag? Dis 'n baie goeie vraag. En die redenasie van wie wat hierdie artikel geskryf het was, hy dink die krag van God is in die Ou Testament tentoongestel met engele en vure en swaarde en bonatuurlike werke en dan hier by Jesus word die krag baie meer intern en persoonlik en intiem en individualisties en Jesus wys vir ons krag en dan begin die vroeë kerk die eerste 300 jaar met Petrus se skare wie wat mense gesond maak en hierdie bonatuurlik Paulus wat op 'n Dook dan aan settle dit doek op 'n sieke, dan word die sieke gesond en hy sê dit was asof God sy spiere gewys het. En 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 hy gebruik hierdie narratief, dit is 'n mooi beeld. Ek weet nie of dit waarheid is nie. Hy sê dit is so 'n jong man wat aanlê by 'n meisie. En in jou tienerjare en jou 20er jare tel jou spiere, nê? Hoe handsome is jy? Wat 'n sick pack het jy? En hoe wys jy jou muscles en die goue dink, wooh! kyk hierdie 60s te boyfriend, né? Hy sê iets van God kom wys sy spire in sy muscles vir die wêreld en vir die kerke goed. En dan sê hy maar hoe langer die kerk se verhouding met God is, hoe ouer word God en hoe meer tel sy wysheid in sy sekuriteit en sy liefde en sy bedagsaamheid. En ek bedoel, daar's die vrouens wat reg nog op hulle mans verlief is op 60 oor jou man se sy sickness pack nie nê. Hy sickness pack staan hom was da. Dan is bots daar oral en is so hek die man, maar jy het baie anderster geword. So so alles sê God se krag was toe hy jonk was, toe kerk jonk was, toe die evangelie jonk was. En hoe ouer dit word, hoe minder word God se krag aan, maar en hoe meer gaan dit oor sy wysheid. En hoe meer gaan dit oor oor sy sy bedagsaamheid en sy geaardheid, 'n persoonlikheid. Kan ek vir jou eerlik sê Ek stem nie daarmee saam nie. Ek sê, ek, ek stem nie daarmee saam nie. Kom ek sê vir jou hoekom stem ek nie daarmee saam nie? Ek het die 2000 jaar terug geleef om verlief te raak op sy spire nie. Ek leef nou. En nou het ek behoefte aan sy krag. Die Jesus waarop ek nou verlief raak, moet nog die hand wees. Moet nog power hê. Hy moet nog 'n six pack hê. Dít is 'n ekverliefråk. Hy moet nog die krag hê om 'n dooie te kan lewendig maak. Hy moet nog die krag hê om 'n duiwel te kan hydryf waar daar duiwelbesetenheid is. Hy moet nog die krag hê om my sie kind gesond te maak. Hoekom het hy verander? Hy's gister vandag en tot aan alle ewigheid dieselfde. So so ek is nie 100% in daai redenerasie van ehm um, jy weet die krag was net vir 300 jaar terug of 3000 jaar terug whenever nie. Ek sê daar's nou krag en hier's Jannak. Ek sien dit. Hoekom het party kerke krag? Hoekom groei party kerke uit hulle nate uit? Hulle het krag. Hoekom is daar wonderwerke by party plekke? Hoekom is daar genesings by party plekke? Hoekom is daar werksvoorsiening? Hoekom is daar vermeerdering van brood en finansies by party plekke en ander plekke nie? Dit lyk vir my die plekke waar dit glo, kry dit, die plekke waar dit nie glo nie. Die plekke wat sê nee, daar's nie meer krag nie, hulle het ook nie meer krag nie. Maar die plekke wat nog sê ek glo in die Jesus se krag, ek glo in die Heilige Gees krag, hulle het dit. So is die vraag. Wil jy die krag hê of nie? Glo dit. Dan jy het kry, dan's dit deel van jou lewe. Dit is deel van Jesus se verhouding met jou. So so ek dink daar's nog steeds krag. Kom ek gee vir jou nog 'n redenasie. Die woord ek het dit laas week vir jou gesê, Handelinge 1 vers 8, het Jesus sê en julle sal krag ontvang Wanneer die Heilige Gees oor jou kom om my getye te wees in Jerusalem, Judea, Samaria en uittoe ko van die aarde, daai woordjie jy sal krag ontvang. As jy daai woordjie in die Grieks gaan kyk, dan praat dit van dynamo, dinamoes krag. Dinamoes krag is opwekkende krag. Hierdie is 'n baie mooi verduideliking van die woordjie krag. Dinamoes krag is iets van momentum krag. Dit word al hoe meer, dit word al hoe vinniger, dit word al hoe sterker, dit gaan al hoe groter so so die woordjie wat Jesus vir krag gebruik in Handelinge 1 vers 8 is is julle sal kom ek sê dit in Engels 'n starting point krag kry maar die krag sal al hoe meer word. Dit sal al hoe meer opgewek word, soos wat 'n tribinaal van water krag opwek, soos wat hierdie groot windwaaier al hoe meer krag opwek, soos wat 'n solar panel al hoe meer sonkrag kry en hy wek al hoe meer op. Hy sê dis dieselfde krag wat God se krag is. Dis opwekkende krag. Dis groeiende krag. Dis meer word krag. Kan ek kan ek hierdie stelling maak? Ek dink nie hoe langer die kerk ouer word dat die krag moet alu minder word nie ek wil sê hoe ouer die kerk word hoe op by die krag gaan die kerk moet vandag in 2018 meer krag hê as in die jaar 30 na Christus dit moet meer krag hê as toe Paulus gepreek het in die jaar 80 na Christus dit moet meer krag hê as 200 jaar na Christus as 300 jaar na Christus die dinamoomkrag van God se kerk moet meer word so Waar ons in die verlede ons hand op siekes gesit het, moet ons op meer siekes ons hand sit. Waar ons in die verlede gebid het vir ons kinders vir redding uit sonde uit, uit verslawing uit, moet ons vir meer kinders bid. So die krag moet eintlik meer word as ek en jy na die Bybel gaan kyk. Dit is 'n dinamoe krag wat al hoe sterker en meer telwrig. 'n voorbeeld net vir my, die lewe van Billy Graham. Ons almal weet, nou so 'n maand of wat terug het ons sy begrafnis gevier en ons het ge-celebrate. Die duisende gelowiges wat hy na die Here toe gelei het, sy incredible woorde wat hy gespreek het vir mense en land. Hier is die waarheid van hom en ek en jy wat sy lewe dopgehou het, het, hy het al hoe sterker geword. Sy beste preke was sy laaste preke sê powerfulste was sy laaste einde lewe, sy impak op sy kinders en sy kleinkinders, sy impak. Hy het, hy het minder woorde met die land gepraat, maar die bietjie woorde wat hy met die land gepraat het, het groter impak gemaak as hy duisende lange preeke wat hy 20, 30 jaar terug gedoen het, want krag moet dienemoe word. Dit moet al hoe meer word. Hier is die evaluering in my hart, hier is die evaluering in jou hart. Het jou krag die afgelope jaar meer geword? Of vir die houe wat jy kry van die media, houe wat jy kry oor negativiteit, houe wat jy kry van mense spot jou. Onthou jy ons April Fool's preek? Toe Paulus sê Jesus het uit die dood uit opgestaan, het mense vir hom gelag. Ek het die waarheid al agtergekom in jou lewe en my lewe. Mense lag net een keer vir ons, dan sê jy ons nooit weer daai woorde nie. Ons sê net een keer by die skool, daai iemand is siek, kom ons bid vir hom, dan sê mense, "Bid vir hom." Is jy een van daai Om besluit jy, jy sê nooit weer daai woorde nie. Jy sien, weet jy wat gebeur as jy nooit weer daai woorde sê nie? Jy sny die krag af. Jy sny die krag af. Jy kom by die werk en almal is negatief en jy sê kom ons bid dat die Here vir ons kontrakte stuur. Kom ons bid dat die Here ons besigheid seën. Dan sê mense, man, jy moenie bid nie, jy moet meer gaan werk. Klim in jou kar en ry en gaan kry vir ons besigheid. Nou besluit jy, gaan nooit weer sê kom ons bid dat die Here vir ons werk gee nie. En elke hou wat ek en jy kry Elke hou wat ek en jy kry van ongeloof, van enis, en as jy een van daai fanatiese Christene glo jy nog in wonderwerke, elke keer wat ek en jy die hou kry, word ons geloof in die krag van God al hoe minder. So net die teenoorgestelde gebeur van die dinamoskrag wat moet opgaan. By my en jou is daar 'n negatief. Ons krag lek, ons krag tap uit. Billy Graham het ook daai woorde gesê. Hy sê ek bid elke keer vir 'n lewe vol van die Gees, meer van die Heilige Gees because it leaks. My en jou krag lek uit. 'n Vrou kom en raak aan Jesus se se kleed en sy word gesond gemaak van bloedvloeiing. En Jesus sê hierdie woorde, wie dit my geraak van krag het nou net uit my uit gegaan. Die lewe van krag uit my en jou uit en hierdie vraag, vul ek en jy raai krag op. Word ons krag meer? Uh, hoe ek en jy reg stilte tyd kom ons kerkdienste toe gekrou ons inspirerende preke vul ons osself met die woord en god se gedagtes om wat te doen die krag meer te maak nie minder te maak hê so hier's 'n sturing in my binneste van ek wil weer krag opwek in ons lewe Ek wil weer vir mense sê glo in wonderwerke, begin weer jou hand op siekes lê, begin weer te vertrou dat God werk sal voorsien, begin weer te bid soos Christene wat glo in die krag van God, begin weer te ontdek wat jou geestelike gawe. Um, ons sal ook nog iewers albei uitkom dat ons 'n hele preek doen net oor elke gawe wat in die Bybel genoem word. Het ons nog die gawes? Glo ons nog in die wonderwerkende gawes van God se Gees wat buinnatuurlike resultate vir ons kan bring. Kan ek hiervore sê as die kerk weer terugkom na sy krag toe, sy krag bron toe en die krag werke toe, dalk sal ons kerkgeboue voler sit. Mense gaan rus eerder in 'n mol op 'n Sondag, hy gaan rus eerder in 'n koffie shop op 'n Sondag. Hy sit eerder en kyk TV of sport op 'n Sondag want daar kry hy dan iets. Hy kom nie kerk toe nie want hoekom nie? By die kerk kry hy niks. Dis leweloos. Dis kragloos. Dis verbeeldingloos, dis kreatiefloos. Nou hier's my gedagte, nee die kerk met die mees lewendigste plek wees, die mees kreatiefste plek, die beste klank, die beste musiek, die beste wonderwerke, die beste hoop, die beste geloof, moet jy Sondag in die kerk wees. So as die kerk weer krag het, sal die kerk voller wees. Want wie wil nie krag hê nie? Wie wil nie 'n wonderwerk hê nie? Wie wil nie vir sy kind kan bid en iets gebeur nie. Wie wil nie kan sien sy huwelik word gered nie. Wie wil nie sien sy eie depressie word weggevat nie. Almal wil 'n wonderwerk in hulle lewe hê. Die vraag is het hierdie kerk nog die krag om dit te kan doen. Glo ons dit nog? Word jou en my krag nog meer in ons lewe? So eh, eh, ons gaan nie net hieroor praat nie. Ons by Lewensentrum gaan begin bid oor ons land, elke TV-diens, elke heitsending, elke streamingdiens wat uitgaan reg oor die wêreld, gaan ons begin 'n kerk word wat weer glo in die krag van Jesus se wonderwerke. En ons gaan daaroor nou preek en ons gaan daaroor nou dink en ons gaan daaroor nou skryf hoewerke toe kom dit, wat het jy nodig, hoe wat moet jy doen, wat's jou verantwoordelikheid, wat's God se verantwoordelikheid, maar ons gaan weer begin soek verlewensveranderende wonderwerkende krag en ons gaan dit bid en ons gaan dit bedien uit hierdie gebou uit na die land toe waar dit so nodig het. En dis waaroor dit gaan by lewenset. Mense moet in aanraking kom met Jesus se liefde, Jesus se genade en Jesus se krag. En wanneer hulle daarmee in aanraking kom, verander lewens. En kom maar hoop en kom maar weer geloof in ons land en kom maar weer toekoms want Jesus se liefde, genade en krag verander ons. So so dis wat ons gaan doen en dis waaroor ons gaan pran, dis waaroor ons gaan bid. Um ons gaan luister na hierdie volgende lied en dan gaan ons dit saam bid dat die Here regtig hierdie wonderwerke tussen ons doen. Daar is krag. Let's go. is gefik aksdad selfs wanneer my swakheid Leer my swaakheid my volpend. Deur genade is ek vry. Deur die krag in my en my. Ek wil saam met mense bid reg oor ons land. Wat nou sê Andrius, ek het daai krag nodig. Ons kerk het raak krag nodig, ons kinders het raak krag nodig en Jesus kom en leer my om voller te wees van die krag. Kom ons bid saam. Here, reg oor hierdie land, luister aan nou duisende mense. Mense wat werkloos is, mense wat siek is, mense wat huwelikskrisisse, mense wat aangeval word deur die, die bose in allerlei maniere. En ons kom nou in die naam van Jesus en ons spreek woorde van lewe van Jesus krag, liefde oor hierdie landte. Ons bid vir wonderwerke, Here. Ons bid vir voorsiening, ons bid vir deure wat oopgaan. In die naam van Jesus, Here, kom stort U krag en U liefdeheid op Suid-Afrika. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir elke getuienis en elke storie van hoe U wonderwerke doen in Jesus naam. Amen.